Hele kop gauw daar. Toe hulle by 6 uur nog nie terug is by die huis nie, het die ouers laas vermis kom aanmeld by die polisie. Ons het op daai stadium begin soek na die kinders in die area by hulle bekende vriende en familie en teen 11 uur gisteraand het ons die soektog verdiep deur nog ekstra polisie in die omgewing te kry. Ons het ook gebruik gemaak van ons hondeeenheid as ook ons lugvleuel, die helikopter met die search ligte. Hierdie stadium word 'n ontvoeringssaak, 'n poging tot moord op die 6-jarige, as ook moontlike verkrachtingssake wat ondersoek word. Sodra ons die terugvoering ontvang van die forensiese toetse wat gedoen was op die meisies. Hulle is albei nog lewendig en op hierdie stadium verkry hulle mediese behandeling, as ook trauma behandeling deur sielkundiges en sosiale werkers.